Ja, en toe kry ek 'n oproep van die Bulle af in einde 2018. En toe weet ek, toe ek hier 2019 en ja, 7 jaar nou hier gehad wat 'n goeie tyd was. En soos almal ons seker sal weet, ek is op 'n verpligte sabbatical hier einde Desember geplaas. Ek dink dit is baie belangrik om te seker maak jou kind is gesond, geestelik en van binne af. Okay, want die wêreld waarin hulle leef is anders as die wêreld waarin ons geleef het. Ek is weer besig om een voet van die pad af te loop, want ek vat 'n vakansie nie net van my werk nie, maar van God. Hoorie, so het jy toe nooit eerste span gespeel in matriek nie? Kinders het nie meer vrymoedigheid om te doen om iets te probeer nie. Dis hoe dit mense doen en as jy dit nie doen nie, word jy mee geraas as jy dit nie so doen nie. Daar's soveel druk van jou afrigter, die ouers, old boys, wie ook al, dat jy moet wen. Daar is geleenthede. Die vraag is maar net wat is die regte geleentheid en ek is oortuig van die Here sal die regte deur oop toemaak. Yes. Dis amazing hoe groot impak die spel van rugby het op Suid-Afrikaanse samelewing. Ja, nee, dis En dis nie altyd 'n goeie ding nie. Nee, Dis eintlik as ek nou my test so vertel hoe die Here my hier uitgebring het, die deur wat oop en toegemaak is, goed wat onwaarskynlik was wat gebeur het, dan ek glo dit. Okay. En is dit baie keer moeilik? Ja, verseker. Ek meen, jy ken dit beter as enigiemand. As jy nie perform of jou span nie perform nie, dan is jy weet, dan is jou kop op die blok.